Goeiemiddag, welkom by Kuier, Rapport, Matriekklas 2021. Ek is Marina Nutt en die vak wat ek aanbied is ekonomie. Die onderwerp waar ons nou na gaan kyk is inflasie en dit is les nommer 2. So inflasie is deel van die onderwerpe in kwartaal 4. Dit val onder kontemporêre ekonomiese kwessies. Ons kyk eerstens na die inhoud wat ons gaan behandel vandag. Ons gaan kyk na die verskillende begrippe of konsepte wat jy moet ken. Jy moet ook ken die verskillende tipes inflasie en die kenmerke daarvan. Jy moet weet wat veroorsaak inflasie, die gevolge van inflasie, hoe lyk die inflasieprobleem in Suid-Afrika, wat is die maatreëls om inflasie te bestry en wat is die inflasietekens? So ons kyk gou na die begrippe. Die eerste begrip waarna ons gaan kyk is geadministreerde pryse en hier verwys ons na pryse wat deur die regering bepaal of vasgestel word. Die begrip hyperinflasie bewys na 'n inflasiekoers wat bo 50% is. Hooflyn inflasie, dit is onaangepaste CPI syfers. Inflasie, die konsep inflasie bewys na 'n volgehoue en aansienlike stygging in die algemene prysvlak oor 'n bepaalde tydperk. So dit is 'n stygging wat vir 'n hele tyd voortduur en dit is 'n groot verskil wat daar plaasvind. Waarna verwys ons as ons praat van inflasietekens? Ons dit maak deel uit van die monetêre beleid en ons verwys hier na die inflasiekoers wat gehou moet word tussen 3% en 6%. Ons kyk liewer na kerninflasie. Dit sluit items in met hoogs gefluktuerende pryse word hier uitgesluit. Kostedrukinflasie verwys na 'n stygging in die algemene prysvlak as gevolg van 'n stygging in produksiekoste. So hier wanneer die produksiekoste van produsente verhoog, sal dit veroorsaak dat die inflasiekoers ook verhoog. Dan kyk ons na die begrip monetêre beleidskomitee, afgekort as MBK. Die hoofdoelwit van die MBK is om die rentekoers vas te stel. Produsenteprysindeks of die PPI. Die PPI word gebruik om die prys van plaaslik vervaardigde goedere te meet. Stagflasie, wanneer ons gelyktydig lae ekonomiese groei het, hoë werkloosheidkoerse, sowel as hoë inflasiekoerse, praat ons van 'n toestand van stagflasie. Die verbruikersprysindeks of die VPI, 'n indeks wat die prys van 'n vaste mandjie goedere en dienste meet. En dan vraagtrekinflasie. Hier verwys ons na die totale vraag na goedere en dienste wat die totale aanbod van goedere en dienste oorskry. In hierdie skyfie kyk ons vinnig na die verskillende maniere om inflasie te meet. Vier maniere of metodes kan gebruik word. Eerstens kan ons praat van indekse. Tweedens, gewigstoekenning. Derdens, kan ons die inflasiekoers vasstel. En vierdens, kan ons werk met inflasietekens. Die indekse kyk na prysveranderinge en dit word gemeet deur die middel van die prysindeks. 'N geweegde indeks toon die relatiewe belangrikheid van elke item aan as ons verwys na gewigstoekenning. En by die inflasiekoers kyk ons na veranderinge
in die VPE en die PPE. Inflasietekens, dat vorm deel van die monetêre beleid. Die tipes inflasie wat ons kry, eerstens verbruikersinflasie. Dan kan ons ook praat van produsente-inflasie. Derdens, allesomvattende inflasie. Dan het ons ook hyperinflasie. En laastens het ons stagflasie. Verbruikersinflasie kan ons verdeel of bestaan uit drie types inflasie, namelijk hooflyninflasie, kerninflasie en dan ook geadministreerde pryse. Hooflyninflasie word gemeet deur die verbruikersprysindeks of die VPI. Die kerninflasie word deur die Statistiek Suid-Afrika gepubliseer en dit sluit items met hoogs fluktuerende pryse uit as ook die wat geraak word deur regeringsinmenging. By geadministreerde pryse verwys ons na goedere en dienste waarvan die pryse deur die regering vasgestel word. Vervolgens kyk ons na die verskille tussen die VPI en die PPI. Die VPI verwys natuurlik na die verbruikersprysindeks en die PPI verwys na die produsenteprysindeks. Dit is belangrik dat jy hierdie verskille tussen hierdie twee indekse kan uitwys. Die VPI het betrekking op lewenskoste. Dit wil sê die koste om te oorleef. PPI verwys na produksiekoste, die koste om goedere en dienste te produseer. Die VPI bestaan uit verbruiksgoedere en dienste, terwyl die PPI net bestaan uit goedere. By die VPI word kapitaal en intermediêre goedere uitgesluit. By die PPI word hierdie goedere ingesluit in die indeks. Pryse sluit BTW in by die verbruikersprysindeks en by die PPI word hierdie pryse BTW nie ingesluit by pryse nie. By die VPI word rentekoerse in ag geneem terwyl rentekoerse uitgesluit word by die produksieprysindeks. Allesomvattende inflasie. Die begrip allesomvattende inflasie verwys na inflasie wat gemeet word van alle finale goedere en dienste. So hier is dit net 'n verteenwoordigende mandjie goedere en dienste waarvan die pryse gemeet word nie, maar alle finale goedere en dienste se pryse word gemeet. Hulle maak gebruik van die BBP teen heersende en konstante pryse soos gepubliseer in die nasionale rekeninge en dit meet die inflasiekoers vir die ekonomie in sy geheel. Dan kyk ons na die twee hoofoorsake van inflasie. Die twee hoofoorsake van inflasie is vraagdrukinflasie en kostedrukinflasie. Wat is die verskil tussen die twee? Vraagdrukinflasie kom voor wanneer die totale markvraag in die ekonomie die totale markaanbod oorskry. Met ander woorde, die vraag na goedere en dienste is baie meer as die aanbod daarvan. Te veel geld jaag te min goedere. Kostedrukinflasie. Hier verwys ons na 'n toename in die produksiekoste van goedere en dienste. Vraagdrukinflasie word deur 'n hele paar faktore veroorsaak. Kom ons kyk gou daarna.
Eerstens, 'n toename in huishoudelike verbruik. Verbruik van huishoudings neem toe en dit lei tot 'n toename in pryse. Maklike toegang tot krediet, belastingverminderings en verminderde spaar veroorsaak dat die huishouding baie meer geld bestee. 'n Tweede oorsaak van vraagtrekinflasie is investeringbesteding. Wanneer rentekoerse laag is, sal besighede baie makliker geld leen. En dit kan ook daartoe lei dat hulle winsverwagtings hoër is en so ook hulle pryse. Staatsbesteding, 'n toename in die regering se besteding sonder 'n toename in aanbod lei tot prysverhogings. En dan laastens, uitvoerdienste kan ook vraagtrekinflasie veroorsaak. 'n Groei in die buiteland kan die vraag na plaaslik geproduseerde goedere laat toeneem. Ons kyk na die oorsake van kostedrukinflasie. Hier kan loone, sleutelinsette, wisselkoersdepresiasie, winsmarges en produktiwiteit as ook natuurampe lei tot 'n toename in produksiekoste. Loone. Die koste word toegevoeg tot die prys van goedere en dienste. In ander woorde, die vergoeding wat betaal word aan arbeiders vorm later deel van die prys van die produk. Sleutelinsette. Wanneer die prys van sleutelinsette toeneem, sal dit ook die prys van die finale produk beïnvloed. Wisselkoersdepresiasie. Die depresiasie van die rand sal lei tot hoër invoerpryse. Produsente moet baie meer betaal om goedere in te voer en hulle sal dit verhaal in die prys wat hulle vra vir hulle produkte. Winsmarges. Produsente dra by tot kostedrukinflasie deur stygende winste. Produktiwiteit. Wanneer produktiwiteit laag is, sal die koste om een eenheid te produseer toeneem of verhoog. En dan natuurrampe soos droogtes en vloede sal 'n skaarsheid van produkte veroorsaak en dit sal lei tot 'n verhoging in pryse. Die volgende vraag waarna ons gaan kyk is een van jou opstelvrae wat gevra kan word oor inflasie. En hierdie opstelvraag lees as volg: Bespreek in detail die gevolge van inflasie onder die gegewe hoofies. In die geval sal die opskrifte aan jou verskaf word en jy sal dit dan elke opskrif moet bespreek of daarop uitbrei. Onthou dat wanneer ons dit doen het met 'n opstelvraag, dat ons duidelik aandui wat is ons inleiding, wat is ons hoofdeel, wat is ons addisionele deel en wat is ons slot van ons opstel. Inleiding gaan ons die hooftema omskryf of bespreek. In ons hoofdeel moet ons 13 feite oor die onderwerp wat gevra was bespreek. Addisionele deel sal jy verder moet 'n kritiese denke aan die dag lê en dan jou samevatting sal in jou slot plaasvind. So hier, wanneer ons kyk na die gevolge van inflasie, kyk ons na die uitwerking wat inflasie het op debiteure en krediteure, op loon- en salaristrekkers, op beleggers en spaarders, as ook belastingbetalers. Eerstens, hoe word debiteure en krediteure geaffekteer as pryse styg? Debiteure verkry 'n voordeel.
Die geld wat hulle terugbetaal, het 'n kleiner waarde as dit wat hulle geleen het. Krediteure aan die ander kant, hulle word blootgestel aan 'n waardevermindering van geld. Die geld wat hulle terug ontvang, is baie minder werd as dit wat hulle uitgeleen het. Loon- en salaristrekkers, mense met 'n vaste inkomste, soos pensioentrekkers, kan minder goedere koop, want hulle inkomste bly dieselfde. Beleggers en spaarders, bates met 'n vaste nominale waarde, se opbrengs het laer koopkrag. So daardie uitbetaling wat aan die einde van die dag ontvang word deur die verbruiker, het baie minder koopkrag as voorheen. Dan ook die belastingbetale word ook benadeel deur inflasie. In Suid-Afrika word inkomste progressief belas, en ander woorde, hoër die inkomste wat die persoon ontvang, hoër sal die belasting wees wat hy moet betaal. Meer persoonlike inkomste belasting is betaalbaar aan die staat wanneer inflasie dan plaasvind. Dan nog twee ander probleme of gevolge. Dit veroorsaak betalingsbalansprobleme. Dit lei tot 'n verlies van mededingendheid in die uitvoermark. Die pryse van Suid-Afrikaanse produkte is dan hoër as die produkte van oorseese lande. Werkloosheid en armoede, sommige mense word meer benadeel as ander. Laar inkomste groepe gaan baie swaarder kry in tye van inflasie. Inflasie het ook 'n sielkundige invloed. Mense raak ongelukkig omdat hulle nie al hulle behoeftes kan bevredig nie en nie alles kan koop wat hulle nodig het nie en verhoudings versuur. Nywerheidsvrede. Inflasie het ook 'n invloed op nywerheidsvrede. Loononderhandelings gaan gewoonlik gepaard met stakings en massa-optrede. En hierdie aksies het 'n oorspoel-effek tot geweld. Ons kyk na die inflasieprobleem in Suid-Afrika. Eerstens het mense sekere verwagtinge wanneer daar inflasietoestande is, heers, en dit veroorsaak dat hulle op 'n sekere manier optree. Verbruikers verwag eerstens dat pryse gaan styg en begin dan om meer goedere te koop. Arbeidsvakbonde wil lede se inkomste beskerm en mag dan stakings en sulke tipe aksies organiseer. Die verwagting dat pryse gaan styg, moedig besighede aan om voor die tyd hulle pryse te verhoog. En verbruikers, omdat hulle meer wil koop om voorsiening te maak vir die tydperk wanneer pryse gaan styg, spaar dan minder geld. Hoe lyk inflasie in Suid-Afrika? Suid-Afrika se inflasiekoers is tans hoër as die van sy handelsvennote. Loondrukinflasie is 'n groot bron van kommer. Sommige belangrike pryse word deur die regering vasgestel. En Suid-Afrika se burgers leen en bestee buitensporig. Ons kyk na nog 'n opstelvraag hier. Hierdie opstelvraag gaan oor die materiaals wat gebruik word om inflasie te beveg. So ons kry drie groepe materiaals wat gebruik kan word om inflasie te beveg. Eerstens kan die regering gebruik maak van monetêre beleid.
Tweedens, kan die regering gebruik maak van fiskale beleid of ander maatreëls kan ook gebruik word. Die monetêre beleid word toegepas deur die Suid-Afrikaanse Reservebank. Hulle pas die hoeveelheid geld in omloop aan by die behoeftes van die ekonomie. Die bankkoers word deur die MBK vasgestel, die monetêre beleidskomitee, en dit beïnvloed ook dan die rentekoerse wat deur banke gevra word. Die toestaan van krediet word beperk as deel van die monetêre beleid en die banke word gevra om 'n morele druk toe te pas. Fiskale beleid. Hier sal die minister van finansies fiskale maatreëls tref. Hoër direkte belasting, soos inkomstebelasting, sal die vraag na goedere en dienste verminder. 'N Hoër indirekte belasting sal ook lei tot laer besteding. Indirekte belasting soos BTW verhoog die prys van goedere en dienste en dit sal veroorsaak dat mense minder daarvan koop. Die staat sny terug op sy besteding en hulle hef bobelasting op ingevoerde goedere. Ander maatreëls wat ook gebruik kan word, is eerstens verhoogde produktiwiteit deur onderwys. Deur die opleiding en onderwys van arbeiders te verbeter, kan hulle produktiwiteit verhoog, sodat aanbod in lyn is met die vergoeding wat hulle ontvang. Loonbeleid om lone onder die inflasiekoers te hou. Strenger voorwaardes kan gebruik word vir krediet om besteding te beperk en mense kan aangemoedig word om te bespaar as ook 'n verslapping van invoerbeheer kan toegepas word. Dit bring vir ons aan die einde van hierdie gedeelte oor inflasie. Ek hoop dat dit vir julle sal help om beter te doen in hierdie gedeelte van die wêreld.